Ek werk nie heeldag aan my aanlyn besigheid nie. Ek werk so wat 2 ure per dag, dis al. Ek het 'n voltydse werk, maar in die aande, oor naweke en gedurende vakansie spandeer ek omtrent 2 gefokusde ure om my aanlyn besigheid te bou. Die res, dis familietyd, dis rus, dis oomblikke soos hierdie, want my besigheid is geautomatiseer. Ek hoef nie heeldag aanlyn te wees nie. Ek hoef nie mense agterna te jag nie. Ek hoef nie my lewe op te offer nie. Daardie 2 ure per dag gaan in 'n stelsel wat vir my werk, selfs wanneer ek nie aktief werk nie. Dit gaan nie daaroor om jou werk oornag te los nie. Dit gaan daaroor om iets langs jou werk te bou wat vir jou buigsaamheid, vrede en keuses gee. Ek het in my eie aanlyn besigheid belê sodat my inkomste nie vasgeknoop is aan eindelose ure nie. As jy 2 ure per dag het en die bereidwilligheid het om te begin, kommentaar info en ek sal jou wys hoe dit werk stap vir stap.